go. Ready, and action. Go, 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 Ek is Koos Roets, ek is die regisseur van Pandjieswinkels en ons is vandag hierso om PG Du Plessis se nuwe reeks se episode 1 te verfilm en dit handel alles oor die cheetahs. Is jy 'n groot cheetah supporter in die Ek is werklike van lewe? Johannesburg af. Ek is 'n lion. Bloed is rooi. Ek is normaal. Ek is eintlik 'n WP man. Ek kom van die Kaap af. So ek is bly ons het nou klaar geskiet, want nou, alhoewel ek die kostuum aan het vir die cheetahs, ja, ek gaan maar moeilik. Kyk, Skroef skree vir die cheetahs, maar ek Dion skree maar vir die WP. As Vrystaat speel, is ek pro-Vrystaat. En as WP speel, is ek anti-WP. En dit is nou maar soos ek nou ongelukkig. Dis redeloos, maar dis maar. Wat dink jy gaan mense se reaksie wees om te weet daar's soos 'n tweede koöperasie storie so op pad? Hoor, as ek met die mense praat en hulle vra my wat doen ek en ek sê vir hulle is dit die ene opgewondenheid. Wat gebeur het, ek het gesit in 'n vergadering by, ek kyk net oor 'n ander goed. En toe skielik toe kyk die dame op en sy sê, wil jy nie vir ons weer so 'n reeks maak koöperasie stories? Want eintlik is drie sulke karakters wat buitekant 'n pandjieswinkel, 'n pawn shop sit hulle nou en reminisce oor stories en dis nou ek en Elise en Dion Lots. Is Sally jou vrou nou in die storie? En dis waar ek verskriklik excited is, want ek en Sally het 25 jaar laas met Orkney Snorkney was sy my vrou. Ken jy nog die line van Poeksie Woeksie? Boeksie Boeksie se worsie wapsie vreeslik lief vir hom. Dis daarom lekker stupid. Is jy opgewonde oor die hele reeks wat voor lê? Man, jy weet, dis 'n wonderlike reeks. Mense wat koöperasie stories jare terug gesien het, sal weet waarvan ek praat. Dit is een van daai klassiek Afrikaanse stories met baie woorde, maar dis beautiful. Ek is mal.